Susters, kom ons sit net so almal en dan buig ons die hoofde. Onse Vader wat in die hemel is, ons wil U loof en prys. En ons wil U aanbid as die ewige Vader van Jesus Christus. En ons dank U dat U deur Hom vir ons groot verlossing bewerk het. Ons dank U vanoggend vir U woord en vir die voorreg om daarmee verlig te kan wees, onsself te kan verstaan en te kan weet hoe ons moet lewe. Ons vra U om ons te dra en te leer hoe om werklik te luister na U. Ons dank U vir gawes en talente wat hier tentoongestel is, wat uit U hand uitkom. Ons dank U vir die besondere gawes wat U vir die susters, die vroue in ons kerke gee. En ons wil vir U bid dat U dit ook sal gebruik in die kerke. Ons vra dat U ons sal dra om kerk te wees en nie kerk toe te gaan nie. Ons bid ook vir 'n nuwe geslag vrouens wat groot word in huise van vrouens wat vandag hier is. En ons bid dat U gelowige vroue sal gee om ook in die dekades wat kom susters saamtrekke te mag hê van Godvreesende vroue. Ons bid vir al die kerke wat hier verteenwoordig is en ons vra dat U die hand van seën sal beskik. Ons dank U ook vir die kos vandag en wil U dit aan ons liggame seën en ons ook herinner en leer deur U Gees dat U Seun ons Here Jesus die brood van die lewe is en wil U Hom vir ons gee. Ons bid dit in Sy naam. Amen.